hele skrif is deur God geasem, sê 2 Timoteus 3 vers 16. Die woord van God is lewewekkend. Welkom by Radio Scriptura, 'n gereformeerde potgooi waar ons saam gesels oor wat God in sy lewewekkende woord sê oor verskeie temas en gebeurtenisse in die kerk en samelewing. Hier is jou gasheer, Marnix Boersema. Baie welkom by nog 'n gesprek tussen ons drie vandag. Ek is Marnix en dan gesels ek met Gerry en Jaco. En ons gaan sommer net lekker saam gesels oor die tema van die gawes van die Heilige Gees. En ons het in ons gesprek vooraf so 'n bietjie koppe by mekaar gesit en vir mekaar probeer sê wat is die vrae waaroor ons dink wel ons self wonder en waaroor ons dink meeste mense daar buitekant wonder. En julle ouens kan maar invul, maar ek het gesê ek het nou vir myself hier neergeskryf, ek dink die eerste ding waaroor ons saamgesels is, wat bedoel ons as ons sê gawes van die Heilige Gees, waarvan praat ons? En dan moet ons ook so 'n bietjie leiding gee oor wat van die apostoliese en die spesiale gawes, soos wat ons in Handelinge lees, en verder ook die vraag, het ek 'n gawe en wat maak ek met daardie gawe? So, Jaco, Gerry, waarvan praat ons as ons praat van die gawes van die Heilige Gees? Ja, ek dink dit is, ek is baie opgewonde oor vandag se saamgesels, want die oomblik wat ons die woord gawes hoor, dan trap ons in dieselfde skrik as die Korintiërs en dink dit gaan oor buitengewone goed wat ons doen, wat die aandag op onsself fokus. Op die ou einde die wonderlike van die gawes van die Gees is presies wat dit is. Dis gawes of geskenke wat die Gees aan die kerk van die Here gee met 'n baie spesifieke doel. Ja, maar niks en ek dink as ons praat oor die woord gawe, dan sê dit vir ons waar het vandaan kom. Dit kom van God af, dis God wat dit soewerein gee deur die Gees. Die Bybel leer dit ook vir ons so in Korintiërs 12 tot 14 en verskeie plekke. Dis iets wat God soewerein gee aan sy kerk en dan ook aan mense. En die doel is om sy kerk te bou, om mense te ondersteun, mense te bemoedig en aan te moedig en die kerk te voed om te groei in meer na die beeld van Christus. So gawes is bonatuurlik, dis nie iets wat algemeen is nie, soos ons kan dan sê iemand het talente nie. Dit is iets wat God gee en ek glo elke Christen wat gered is, het 'n gawe van God ontvang. En om die kerk te dien. Dit is nie vir onsself nie, dit is hoofsaaklik om die kerk te dien en tot eer van God te leef. Hierdie is nogal 'n tema wat vandag in baie in die spervuur weer is dit nie. Daar's baie verwarring oor die gawes. As mense dink in die gemeentes of lidmate het baie vrae hieroor. En kom ons wees maar eerlik, ek dink in die gereformeerde kerk is ons nogal geneig om 'n bietjie weg te skram van hierdie vraag. Ons is nogal geneig om, nie dat ek sê ons praat nie daaroor nie, of dat ons dit onder die mat wil invee nie, maar ons is skrikkerig wanneer dit kom by die gawes van die Gees. Ons is skrikkerig om daaroor te praat. Ek weet nie of julle saamstem as ek so iets sê nie. Ja, ek dink die skrikkerigheid kom maar weer by die hele idee van die oomblik wat mense vandag oor gawes praat, gaan dit oor hierdie uitsonderlike dinge wat elke nou moet kan doen. En daarom is dit wat Jaco gesê het so mooi. Dit's gawes wat elke gelowige gekry het wanneer ons glo. As ons die Gees ontvang het, het ons elkeen 'n gawe ontvang. En dalk is ons bang om daaroor te praat, of dalk wil ons nie daar praat nie, omdat dit so eenvoudige iets is. Ja, ons hou nie so baie van die eenvoudige dinge mee nie. Die eenvoudige goed in ons geloof, die eenvoudige dinge in die kerk is vir ons, ja, dit klink so oninteressant. Dit klink nie regtig vreeslik aanloklik nie. En dis eintlik op die einde van die dag waar wat ons ook in hierdie episode sê en wat ons almal mee saamstem, wat ons drie mee saamstem, is dit die gawes van die Heilige Gees is nie so seer in die uitsonderlike nie, maar dis in die eenvoudige. Dis die eenvoudige diensbaarheid onder mekaar. So as ons praat van die gawes in hierdie episode en as ons praat van die gawes van die Heilige Gees in die gereformeerde verstaan van die skrif, dan praat ons van die die Heidelbergse Katekismus gebruik die baie mooi woord, die weldade van Christus. Dit is die gawes van die Heilige Gees wat ons met die wedergeboorte ontvang. Dit is daardie, wel dit is eintlik in 'n sekere sin ook, dit is nie eenvoudig nie, dit is ook uitsonderlik wanneer ons sê dat die Here deur sy wedergeboorte ook vir ons gawes gee, in ons instort, totale nuwe skepsel maak. Dis wat ons bedoel as ons praat van die gawes van die Gees. Ons praat nie net van die uitsonderlike goed soos visioene en praat in tale en die klas van dinge wat ons in Handelinge vind nie. Ja, ek dink deel van die gesprek moet wees dat ons van mekaar moet sê, daar moet 'n regstelling kom in gelowiges se denke oor die begrip van wonderwerke,
ja. Natuurlijk enzovoorts. Je weet, ons is geneig om te sê, die gave van te gee of te dien, of lering, dit is nie so besonders nie, dit is maar iets gewoon, maar om iemand uit die dood op te wek, wow, dat is nou iets besonders, maar die vraag is, is alles wat God nie doen, wonderwerke nie? Die feit dat die son opkom, is dit nie een wonderwerk nie? Die feit dat die heel al omtik, jaar na jaar, is dit nie een wonderwerk nie? So, ek denk dat is een groot regstelling wat in ons gedagtes moet gebeur, wat eindelijk wys dat daar een vorm van afgoedery in ons eie hart is, wat beskou ons as besonder en wat nie. Die grootste gave en die grootste wonderwerk is seker wedergeboorte. Maar as ons nou kyk na al die geraas rondom die gesprek oor gawes, dan sien ons dat mense, iemand wat nou in tale praat, wow, maar iemand wat gered word, ach, nie weet, dis maar nou alledaags. Ja, ja. Maar wat is dan nou werkelijk groot? En wat is nou wonder? Wat is nou die definitie van een wonderwerk? En in my gedagte is, enige werk wat God doen, van die gewone ding tot die grootste, is een wonderwerk. Dis een genade gave van God. Dis een wonderwerk. En ek denk ons moet een regstelling maak in ons gedagte is, wat is bonatuurlijk wonderwerk enzovoorts. Dan gaan ons dalk begin anders dink oor goed soos gifts of mercy. Ek gebruik nou maar die Engelse woord. Of die gave van bemoediging. Dit is nie minder besonder as tale nie. Ja, ek dink ons sal reg begin dink oor gaves as ons besef met watter doel God het gee. Sy doel is nie om ons te verheerlik of om ons te laat uitstaan. En ek gaan nou weer die Korintiërs om hulle begin dink, maar wie gaan nou die belangrikste wees? Hoe gaan ek nou bo ander kan uitstaan met my gaves? God gee die gaves met die doel natuurlijk om hom te verheerlik en baie belangrik om die medegelowiges mee te dien. My gaves gaan nie oor my nie, dit gaan oor ander mense. So ons sê nie daar soos dat God nie meer wonderwerke doen nie, dit is nie die punt nie. As ons byvoorbeeld nou sê, en ons moet gou net so 'n bietjie oor gedagtes wissel, oor die apostoliese gaves, die spesiale gaves, die gaves en handelinge, wat ons nou elke keer genoem het, die pratentale enzovoorts, enzovoorts, wat ons daarvan dink. Maar as ons nou sê, die apostoliese gaves is verby, dit gebeur nie meer nie, dan sê ons nie dat God nie meer wonderwerke doen nie. Ons moet hierdie onderskeid tref. God doen nog wonderwerke. God is by magte om al hierdie dinge te doen. Dit is nie die argument nie. Die argument is net dat die uitsonderlike gawes, wat buitendien nie die norm was nie, dit was nie die reël in Handelinge nie. Dit was uitsonderlik dat die Here hierdie besondere gawes vir die Nuwe Testamentiese kerk in sy stichting of in sy ontstaansjare gegee het. Ons sê dat daar die apostoliese gawes gebeur nie meer nie, dit het aan die einde gekom van die apostoliese era, aan die einde toe die apostels nie meer daar was nie, was hierdie gawes ook nie meer daar nie, maar dit beteken nie dat God nie meer wonderwerke doen nie, of dat hy nie meer by magte is om dit te doen nie. Soos ek gesê het, kom ons gesels gou hieroor, kom ons gee 'n bietjie leiding ook vir die van ons wat luister, en ek dink hieroor kan die mense nogal heel wat kritiek kry, heel wat verskille, want dit is maar waarom ons hierdie episode ook doen, omdat ons hierdie verwarring het oor die apostoliese en die spesiale gawes. Het dit opgehou? Gaan dit nog aan? En hoekom sê ons dit? Jakob, wil jy nie, jy het net nou gesê, hoekom sê ons wat ons sê? Wil jy nie gou daar inval nie? Ek dink mens moet na die hele prentjie van die Bybel kyk om hierdie ding goed te verstaan en reg te verstaan. En van daaruit daai venster gebruik om dan die Bybel uit te leer rondom hierdie onderwerp. Nou as ons byvoorbeeld 'n reguitlyn kan trek en ons kan die hele geskiedenis van die Bybel, hoe lank dit is, argumentsnawe nou is, neerlê, dan gaan ons sien dat daar kort momente was in die hele geskiedenis van die Bybel waar daar hierdie groot besonderse werkinge van God was. Dit was nie 'n norm deur die hele Bybel nie. Byvoorbeeld sien ons in Moses se tyd, God het vir Moses gestuur met 'n boodskap na Israel toe en hom gesê, ek wil my mense verlos, ek het hulle gehoor roep uit na my. Moses sê vir God, maar hoe gaan hulle weet het my gestuur? Hy sê, ek gaan vir jou tekens gee om jou as gestuurde van my te bevestig, as ook die boodskap wat jy bring. Daarom gee God toe vir Moses daai eerste twee tekens van die slang, van die hand in sy boesem, en dit was 'n bewys dat wie Moses is, is wie hy gesê hy is, en ook sy boodskap is eg. Maar dit was nie 'n norm deur die hele boodskap Bybel nie, ons het wel nog mense gehad, daai tyd, ek dink, ons kan dink aan Elisa, en van die profete, en die mense het sulke besondere dinge gedoen, maar dit was weer eens met die doel, om die mense te bevestig. Kom ons na die Nuwe Testament toe, dan sien ons dieselfde ding. Wie sou die apostels glo, as hulle vir die Jode sê, luister, hier is 'n nuwe era, die kerk begin nou, God het 'n nuwe boodskap, hy sluit die heidendom in, dan sou die Jode vir hulle sê, maar wie sê so, en waar kom julle vandaan met hierdie nuwe boodskap? En so het God vir die
apostels apostoliese gawes van tekens en wonders gegee. En die Bijbel sê dit. Paulus sê, die ware teken van apostel is die gawe van tekens en wonders. So, dit is selfs sigbaar in Jesus' eie lewe. Ek meen, Jesus het ook gesê, die tekens getuig van wie, wat hy doen, getuig van wie hy is. En so het die gawes van die apostels getuig wie hulle is. En die boodskap is eg, en die boodskap is nie oneindig nie, die Here het sy woord voltooi. Hulle doel is vervul. En as jy kan selfs kyk na die rest van die Nuwe Testament, dan sien ons selfs in verdere boeke van Paulus hoe hierdie goed minder raak. Daar in Handelinge sien ons in die begin van Handelinge hoe dit sê, elke persoon wat na hulle toe gebring is, is genees. Sien ons later in die boek van Handelinge, hoe Paulus nie eers vir Timotheus of ek dink die Engelse naam Triomphilus kon genees nie. So, daar is nie een norm wat sê, reg deur die Bybel moet iemand mense kan genees nie, en die gawe sal funksioneer so nie. Ja, ek dink, dit is so mooi wat jy nou daar sê, want daarby saam, wat my nou ook net weer tref is, die gawe was altyd in diens van die woordverkondiging, ja. Van die godsopenbaring. God gee vir Moses die teken om te kan doen, sodat hy mens kan leer wie God is. Die apostels doen wonderwerke, sodat hulle die evangelie kan verkondig. Selfs Jesus is mens, Johannes lees, hy vermeerder die brood, sodat hy vir mens kan sê, ek is die brood van die lewe. Ja, korrek. So die gawe is in diens van God wat homself openbaar, is in diens van ons wat aan die woord verkondig op jou eind. En ons mis baie keer die gawe van geloof. Ja. As ons praat oor al die gawes, en dit is ons al een paar keer gesê vandag, maar ons fokus elke keer op die uitsonderlike dinge, 1 Korintiërs 12 tot 14 gawes, handelinge gawes, maar ons vergeet die wonderlike, die wondergawe, die gawe van geloof in Jesus Christus, wat ons kry deur die Heilige Gees, wanneer ons deur die Gees wedergebore word. Dit is een besonderlike en een uitsonderlike en een buitengewone gawe, want dit word net gegee aan die Here se uitverkorene, net aan die wat wedergebore is. Wanneer die Here vir ons sy gawes gee, dan beteken dit ons deel in sy oorwinning in die oorlog. Dis soos een buit. Hy het die oorlog gewen en nou deel ons in die buit van die oorlog. Hy deel dit uit. Hy sê, hier is die skatte, hier is die rykdom wat ek verwerf het. Dit is alles myne en ek gee dit vir julle. Dit is die boodskap van Efesiërs 4, Efesiërs 4 vers 8. Na die hemelvaart deel die Here die gawes uit aan die mense, aan die uitverkorenes. So dit is een besondere ding om hieroor te praat, oor dat ons hierdie deelname het aan Christus. Maar ons moet nie mis dat ons net deel het daaraan wanneer ons glo in Christus nie, en wanneer ons die gawe van geloof ontvang van Christus nie. Ek denk wat Gerry gesê het, maar niks, wil ek nog so'n bykie verder iets wil sê, oor dat die gawe is het gedien die doel tot die openbaring, die godsopenbaring. So, dan moet ons vir onsself vra, is God nog steeds voortdurend besig om homself te openbaar vandag? En dan kom ons by die vraag van die skrif. En dan moet ons mekaar sê, nee, God het homself volledig klaar geopenbaar in die skrif, so, ons kan dan verwag dat daar nie meer spesiale openbaring gaan wees vandag buiten die skrif nie. God is nie besig om homself nog op 'n besonderse spesiale manier additioneel tot die skrif te openbaar nie. Die skrif is volledig en die Bybel maak het vir ons baie duidelik in 2 Petrus 1 vers 19 tot 21 en ook 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 dat ons nou die volledige profetiese woord in ons hande het in die vorm van die woord. Ja. En ek denk het was Justin Peters wat op so grappender wys gesê het, is as jy wil die Here hoorbaar hoor, lees sy woord hardop. Ja. Dan sal jy hom hoorbaar hoor. So, en ek dink ons het ook in ons tyd vervallende ding waar ons die woord begin afskaal. Ons besef nie wat die woord van God is, wat ons in ons hande het nie. Ek dink het was Luther, ek is nou nie seker nie, Luther of Calvin gesê, die Bybel is God aan die woord. So, as ek God wil hoor, waar aan toe gaan, en dan moet ons ook die aard van die nieuwe verbond verstaan, in Hebreërs 8 sê het vir ons dat, as God hierdie nuwe verbond bring, dan gaan van die kleinste tot die grootste hom ken en hom hoor. En nie meer het jy nodig om na ander persoon te gaan, om jou te sê, kom ek vertel jou van die Here nie. Toe dat dit in die Oude Testament was. So ons sit vandag met in 'n era waar ons die woord in ons hande het, waar ons God moet ons hoor praat, deur sy woord, van klein tot groot, ons het nie meer nodig om te gaan na 'n additionele persoon toe nie. Het sy dan in die vorm van 'n profeet, 'n priester of 'n apostel dan nie, te sê, vertel my van die Here. Ja. Ons het die onfeilbare, foutlose woord in ons hand. Ons kan God perfek hoor. Dit op sigself stel klaar vir my, geef my klaar ander konsep in my gedagtes, en ek het myself al gevra, as ek die Bybel langs my het, kom sal God nou met my reg uit die hemel uit praat? Precies. Maar sy woord bypass, as ek in Engels kan gebruik. Ja. En dit voel vir my dan, as dit die geval is, as die Here sê, hier is my woord, volledige openbaring, maar hy werk ook nog buiten dit om, dan voel het vir my die Here
met alle respect gesê, dubbelstandaarde, is het nie? Want nou gee hy vir Gerry een openbaring, wat ek nie so seer in die skrif kan neerpen nie, en hy gee vir jou een openbaring, maar hy gee vir my een ander een. So hy openbaar homself op drie verskillende maniere, drie verskillende visioene, of hoe dit ook al sê, en dit voel vir my, dan bid ons God met dubbelstandaarde, wat net nie waar kan wees nie. So ons het hierdie een objektieve, hierdie een standaard wat die Here vir ons gee, hierdie een openbaring, die waarheid, en dit is die skrif. Dit is een geweldige ding wat ons deesdae vind, is die mense wat geneig is om buiten die skrif, om heel te getuig van visioene of van openbaring wat hulle dan nou ontvang, wat hulle net hulle ontvang het, en wat hulle dan nou met ons moet deel. En ek kan dit nie versoen met wat ek leer in die skrif oor God wat nie dubbelstandaard het, en met God wat net hierdie een waarheid het nie. So ek stem helemaal met jou saam daar, Jaco. Ja, dit is so mooi as ons dan in die skrif gaan kyk op wat er gawes plaas God self die klem. Ek dink nou aan Paulus wat in die Thessalonicense skryf, in die begin van die brief, dan loof hy God vir hulle geloof en hulle hoop en hulle liefde. Hulle geloof dat hulle vertrouwe net op die Here plaas, hulle hoop dat hulle hierdie vaste sekerheid het van die ewigheid saam met die Here wat wag in hulle liefde. Hulle is bereid om mekaar te dien. En dan dank hy die Here natuurlijk ook dat die evangelie kragtig van hulle af uitgaan. So liefde is definitief ook iets wat ons elke keer mis, nee? Ja, ek dink ook as ons hierdie gesprek, en dan dink baie mense, ons sê daar is nie meer gawes. Dis nie wat ons sê nie. Ek dink daar is 'n onderskeid, en dis nie, die Bybel, dit is nou 'n bietjie 'n menslike konstrukt, die Bybel, ons leer het uit die Bybel uit, en die woorde word nie so in die Bybel gebruik, en ons praat baie keer van die besonderse gawes, en dan van die gewone gawes. Ek hou persoonlik nie van daai onderskeid, iemand vir my is 'n gawe, maar natuurlik in sy aard van God af. Maar as ons dan nou praat van die besonderse gawes, dan praat ons nou van hierdie goed is soos die gawe van genesing, die gawe van wonderwerke te kan, wat ons nou kan sien. Maar as ons nou kyk na Romeine 12, dan sien ons nog baie ander gawes. Daar is baie gawes, ek gaan nou die Engels lees, en ek het die voor my, gifts of mercy, gifts of leadership, gifts of giving, gifts of exhortation, teaching, serving, prophecy, wat dan nou woordverkondiging is, leraar, predikant, ouderlinge, diakens, evangelist, daai gawes bestaan nog steeds vandag. So ons sê nie daar is geen gawes nie, maar ons sê daai besonderse gawes wat gedien het tot die godsopenbaring, omdat die godsopenbaring volledig in die skrif is en ons nie meer apostels het nie. Daai gawes sê ons het opgehou. So het alle gelowiges gawes. Ja. Ek dink dit is ons vertrekpunt, en al dink jy het nie gawes nie, jy Here sê duidelik ons elkeen het die gawe van geloof, ons glo in hom, ons het liefde. Ja. Sy het hoop, die sekerheid wat het gee. En dan, as ons kyk, Jaco het nou na Romeine 12 verwys, ons kan dan aan 1 Korintiërs 12 ook wat na die kerk as die liggaam van Christus verwys. As hy ons 'n funksie gee, elkeen, dan gaan hy ons die gawes ook gee om daardie funksie te kan vervul. So, dit moet ons besef, elkeen van ons het 'n gawe. En ek dink wat ons verby moet kom in ons koppe is, ons gawes gaan nie beteken dat ek nou in die kolle gaan staan. My gawe is daar so dat ek ander kan dien. So partij gawe is werk selfs net op die agtergrond, wat niemand eers raak sien soms nie. Ja. En as ons die konsekwent is in ons argument wat ons in die begin gesê, dat die gawes is daar omdat ons wedergebore is, omdat die Heilige Gees het sy weldade, Christus se weldade in ons instort, dan word Galasiërs 5 ook waar vir ons. Galasiërs 5 wat sê, wat is die vrug van die Gees? So as die Gees in my is, dan is al hierdie konstante stryd, hierdie konstante teenstelling tussen die werke van my vlees en die vrug van die gees, hierdie nuwe realiteit wat die Here in my in, waarmee hy my nuut gemaak het, liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid en so aan, soos wat die apostel daar in Galasiërs 5 sê, die vrug van die gees is deel van sy weldaad, is deel van die gawes wat hy vir my gee. So ons kan nie sê, en ek dink gelowiges sal soms so ver gaan, om te sê, ek het nie 'n gawe nie. Ek kan nie eintlik iets doen in die gemeenskap van die heiliges in die gemeente nie. Ek het nie 'n gawe nie, die Here. Ek is te, wat sal die woord wees? Ek is te ongewoon, of ek pas nie hier nie. Ja, of ek het te veel foute. Ek het nie 'n gawe nie, ek kan nie dien nie. En dis nie waar nie, kan nie wees nie. As jy wedergeboren is, het jy die gawes van die gees. Het jy in elk geval ook 'n besondere plek binne in die gemeente om te dien. Ja, ek dink dit kom terug na die idee toe, maar niks, hoe mense dan die gawe sien. Kom ons kyk net na 1 Korintiërs 12, praat ons van die gawe om te help, die gawe van administrasie. Ek glo daar is mense wat 'n besonderse gawe van administrasie het. Hulle is besonder beter as ander met die administrasie in die kerk. En dis 'n gawe van die Ek is so dankbaar vir hulle, want ek het nie daai gawe nie.
En dis 'n gawe van die Gees, maar niks, en ons mense wat regtig goed daarmee is. Daar's die gawe van gasvryheid. Die Bybel noem gasvryheid as 'n gawe van die Gees. Daar's mense wat besonder goed is met gasvryheid op 'n groter vlak as die algemene persoon. Nie dat almal nie gasvry is nie of gasvry moet wees nie. En dat ons die opdrag kry om gasvry te wees. Korrek. Maar ja, daar's mense wat die gawe het, ja. Die gawe om te gee, daar's mense wat net 'n oog het. Ek meen daar's ek het al mense gesien wat net meer sensitief is vir die nood van ander mense en dan om te kan gee. Ja. Op 'n besonderse vlak het hulle net 'n dieper insig in mense se nood en hulle gee. Dis 'n gawe van die Gees. Ja. Ek dink dalk kom hierdie idee van ek weet nie, ek voel by julle ook hoor hierdie idee van ek het nie 'n gawe nie, ek kan nie iets in die gemeente doen nie, dalk van die manier hoe verskillende gemeentes bedien. As 'n gemeente 'n onbybelse tem gaan hê, jy moet nou hierdie spesifieke gawe, anders is jy nie gelowige nie. Ja. Dan gaan dit mense laat voel ek kan niks sien nie. Of na die ander kant toe as mense die gawes direk net aan die ampte koppel. Ja. Gaan begin sê, maar as jy nie in 'n amp staan nie, dan het jy nie 'n rol in die gemeente nie. Ja, dit dink ek is baie belangrik. Ons kan nooit so ver gaan om te sê dat die gawes is beperk net tot die diakens, die ouderlinge, die predikant. Dit is die mense met die gawes. Ek is 'n gewone lidmaat, dit hoor mense mos baie keer, ek is 'n gewone lidmaat. Ek is nie deel van hierdie prentjie nie, en dit dink ek is 'n baie, baie groot fout. Dit is 'n verkeerde verstaan van die wedergeboorte, van geloof, van my verhouding met Christus en van gawes. As ek myself 'n gelowige noem en ek is in 'n deurleefde verhouding met die Here, dan is die Gees in my en moet ek diensbaar wees en sal hy my diensbaar maak. Ja. Maar ekskuus Gerry, jy het ook nou gevra, hierdie gevoel dat ek nie 'n gawe het nie. Ek dink baie keer ook of die in 'n gemeente dalk 'n oordrewe klem op allerhande programme waar die programme verhef word tot selfs bo die woordbediening, bo woordverkondiging dat die programme half so oorheersend raak en dat mense voel dit so geïntimideer raak deur hierdie programme en dat hy nie daarby kan inskakel nie of dat hy nie die gawe het om daarby in te skakel nie en dan sluit dit hom dalk uit. Ek weet nie, dalk is dit 'n rede. Ek noem maar net iets. Ja, kan wees. Selfs die fokus wat soveel kerke ongelukkig vandag het, ons moet mense gelukkig hou en vermaak, ja. Sodat hulle by ons bly. En as ek sit en ek word vermaak, dit vra niks van my nie. Ek kom net om iets te kry. En as kerk wees gaan raak soos iemand wat net fliek toe gaan en net breindood soms daar sit, ja. Dan moet ons nie verbaas wees as mense sê, wel, ek het niks meer te doen nie. Ek dink ons het ook toegelaat dat die westerse wêreld ons baie beïnvloed in ons denke van kerk. Jy weet, in die westerse wêreld is die CEO van 'n besigheid, hy is die groot ou en hy call die shots. Hy slaan die gitaar. Jy weet, nou kom ons na die kerk toe, na die predikant in die ou dae, in die kleiner gemeenskappe, kleiner dorpies was die burgemeester en die predikant, dit was die groot manne. Jy weet. En nou kom ons na die kerk en dan sien ons die Here dink sommer totaal anders oor die kerk en hy sê die wat die minste is die grootste. Ja, omgekeerde koninkryk. Ja, is totaal andersom en hy sê as jy die grootste in my koninkryk wil wees, dan moet jy dien. En dan sê hy dan doen jy soos ek en dan was hy die mense se voete en hy was sy eie vyand se voete. En sien jy selfs na ook in 1 Korintiërs 12 as dit oor die gawes praat dan sê die oog kan nie vir die hand sê ek het jou nie nodig nie en dan sê dit pertinent daar die Here het die dinge omgekeer sodat die minste die grootste eer kry juis om hierdie ding teen te werk. So ek dink ons kerke word baie keer bedryf in die sin dat die diakens, die ouderlinge, die predikant, dis die myn manne, dis die myn peanut in die pakkie. En die res van die ouens is minderwaardig. Jy weet, om net nou koffie te gooi op 'n Sondag vir die gemeente na kerk is minderwaardig, jy weet. En dit ontmagtig mense. Wat kan ons doen om ons gawes te ontdek, as ek daai woorde mag gebruik? Ek wil nie onnodig mystiek klink nie. Ek sien Gerry vir ons vir my. Hoe moet ek nou, die punt wat ek wil maak, die vraag wat ek vra is ek luister na die episode of ek wonder nou self, okay, luister, hoe weet ek, wat is die gawes wat die Here vir my gegee het om spesifiek te dien in 'n gemeente? Nou, ons lag nou hieroor, want ons weet, hier is baie keer mense wat nou hierdie ding te ver vat en so behep raak met sy eie gawes of so behep raak met die ontdekking in aanhalingstekens van sy eie gawes dat hy homself beperk, sy diensbaarheid in die gemeente beperk net tot daardie spesifieke area waar hy voel hy die gawes voor het en enigiets anders moet jy hom nie vra om te doen nie want hy het volgens hom dan nou nie die gawe nie. So my vraag is,
as ek in die gemeente kom, sê nou maar, ek is een nieuwe gelovige, ek het tot bekering gekom en ek voeg my tot die gemeente, die Heere voeg my tot die gemeente, en daar moet ek nou diensbaar wees. Maar hoe weet ek wat is my gawe om diensbaar te wees? Waar begin ek? Wat moet ek doen? Wat sou julle sê? Hoe pak ek die story aan? Manies, ek dink, dis baie organies. Ek dink ons moet versigtig wees om dit baie systematisch te maak en al die klasse aanbied het ons baie keer sien, ontdek jou gawes wat kerke aanbied en dan gaan jy nou jou gawe ontdek daardeur en dan amper projekteer jy op mense se breine goede wat hulle dalk later nie is nie. So ek sluit nie heeltemal 'n gestruktureerde formaat uit nie, maar ek dink dis baie organies. Ek dink as die Here jou red, werk hier in jou hart. Ek dink elke gelowige moet dit 'n gebedsaak maak van die begin af. Omdat ons eerstens vir ons kerke moet leer, almal het 'n gawe. En dan moet dit 'n gebedsaak wees. Jy moet vir die Here vra, Here, wat is my plek in die liggaam? Wat moet ek dien? Hoe moet ek dien? Openbaar dit aan my. En dan die Here gee vir ons begeertes. Ek meen die Bybel sê, dis 'n goeie ding om te begeer om 'n ouderling te wees. So die Here gee vir ons begeertes en ek dink jy moet dan begin kyk in jou eie lewe, wat begeer jy om te dien in die kerk? En as jy agterkom, ja, maar ek hou daarvan om vir ander mense iets te beteken, ja. Dan het jy dalk die gawe van dien, jy weet. En maak jou oë oop vir sekere goed in die gemeente. Ja. Ek sê saam met Jaco, ons moet nie oordrewe klem hê, ek moet nou alles ontdek nie. Nou, natuurlik is dit nodig om lidmaat te toeteris uit die woord uit wat gawes is en wat dit beteken. Maar ek dink dalk nou die eerste stap is, as jy iewers nie aankom om te sien, maar wat sien ek moet gedoen word wat nie gedoen word en dit dan doen? Al is dit nie noodwendig waarvan ek hou nie, al is dit nie noodwendig iets wat ek eer voor gaan ontvang nie, want as ons sê liefde is die een van die groot gawes saam met geloof en hoop wat God gee, dan sê ons ook liefde beteken, ek spreid om op te offer. Correct. Ja. En ek denk as jy begin dien, ek denk Gerrie is absoluut reg, as jy begin dien in die kerk, nee, dan vind jy waar die begeertes ontstaan in jou hart op. Jy weet, jy begin in jou hart ervaar hoe die Here werk in jou, maar ek hou van dit en ek wil dit graag doen. Maar as jy gaan passief sit in jou kerk en jy maak jouself nie beskikbaar nie, ek dink begin eenvoudig net dien op alle vlakke. Kyk waar daar behoefte is, maak jouself beskikbaar en begin dien. Leef jou geloof en jou liefde uit, bemoedig die gemeente, ja. Moedig mense aan, raak betrokke en die Here lei vir jou in sy voorsienigheid. Ons moet nooit God se die wonderlikste, grootste werk van God in die kerk, voorsienigheid, goddelike voorsienigheid, divine providence, soos hulle in Engels sê, God werk, en hy bring dinge by mekaar, en hy laat die legkaarte uitvul, maar jy moet begin dien. So wat ons sê is, wil jy jou gawes ontdek, bid daaroor, en doen wat jou hand vind om te doen. Dis reg, ek in kort, dit is eintlik precies net dit. Die Here wys ook vir ons, wat is die nood in die gemeente, maar die punt is, as ek die hele tyd sit en wonder, maar ek het nie 'n gawe, en ek weet nie wat is my gawe, en ek weet nie wat om te doen nie, dan gaan die bediening, die nood, gaan dan by ons verby. Ek moet doen wat my hand vind om te doen. Nog een belangrike ding, denk ek, wat ons hier moet sê, is ons praat oor die praktyk van my gawes uitleef. Ek doen wat my hand vind om te doen, enzovoorts. Iets wat ons dalk moet onthou, en ook vir mekaar moet sê, is dat een persoon het nie al die gawes nie. Die opdrag om die gemeente te dien, ons het aan die heel begin gesê, wat is die doel van die Here met die gawes? Die doel van die Here wat sy gawes in die gemeente gee, is sodat ons die liggaam van Christus hier op aarde mag bou, sodat die kerk mag groei, sodat ons mekaar mag bedien, dat ons op hierdie manier kan deel aan die triomftog van Christus, dat ons sy gawes, die buit van sy oorlog, met mekaar kan deel en kan uitdeel. Maar ons moet onthou dat hierdie opdrag om die kerk van Christus te bou, is nie net aan een persoon gegee nie. Die gawes word aan die gemeente gegee. So, en daarom moet ons saam as gemeente ook kyk waar is bedieningsmoontlikhede, waar is daar nood, hoe kan ons mekaar bedien, en dat ons op die manier ook saam regtig die gemeenskap van die heiliges vorm, en dat een persoon nie voel of ooit onder hierdie idee kom, hierdie valse, hierdie leen kom, dat hy al die gawes het, en dat hy die ding alleen kan aanpak nie. En ek dink is in 1 Petrus 2 gee die Here vir ons, en ek baie mooie beelde in die Bybel al gegee oor die kerk, maar hierdie is vir my een van die mooie beelde waar die kerk vergelyk met 'n geestelike huis wat gebou word uit lewende stene. Nou, die lewende stene is die lidmate van die kerk. So, God is besig om sy liggaam te bou, 'n geestelike huis wat aanbidding tot eer van die Here sal bring, wat 'n lig vir die nasie sal wees, maar hy bou hierdie huis uit geestelike lewende stene wat mense is. En al hierdie stene het 'n bydra, en almal bou saam en werk saam, soos God almal gawes gee, om hierdie huis op te bou.
tot een geestelijke huis wat eer aan die Here brengt. En die doel van God met die gaven is om sy huis op te bouwen, een gelovige te bemachtigen en te laten groeien, om dan die levende organisme te wees wat tot eer van God zal leven in die wereld. Ja, ik denk daarmee saam natuurlijk die groot klem wat geplaatst moet worden op verhouding staan in die kerk. Marnix het nou genoem van dit moet nie so program gedrewe wees nie. Dit moet oor verhoudings gaan. As ons al verhoudings met mekaar het en mekaar regtig ken, dan gaan ons medegelowiges gaan ook raak sien wat jou gawes is, gaan jou daarin kan ondersteun. En dan soos Jaco sê, die Here het 'n doel daarmee en dit is om ons allemaal saam op te bou as sy kerk. Een partykeer kan iemand anders, een medegelowige ander lidmaat in die gemeente, kan dalk baie duideliker in jou sien wat gawe die Here vir jou gegee het. Ek dink dit is wat jy ook nou sê, Gerry. So ons moet ook nie die raad en die bystand van ander gelowiges hier mis nie. Dat as iemand na my toe kom, en ek dink ook ons kan vir mekaar ook sê, hoor, ek dink jy het nogal 'n gawe om hier of hier te dien. En ek dink ook nie as iemand dit vir ons sê, ons moet nie dit onderskat nie. Die Here gebruik dan ook juist medegelowiges om vir ons uit te wys watter gawes hy aan ons gegee het. En as ons mooi besef dat die Here gawes gee aan die gemeente, aan die kerk, aan die liggaam van Christus en nie net aan een persoon nie, dan verhoed dit ook, dan hou dit ons ook nederig. En dit verhoed dat ons in hierdie, dat ons hoogmoedig raak, dat iemand dalk hoogmoedig raak en denk, maar hy het hierdie gawe en hierdie gawe is 'n beter gawe of 'n groter gawe as die ander een. Soos die beeld wat in die Bybel ook gebruik word, ek is die oog en nou kyk ek neer op die arm en my gawe om te sien as die oog is nou beter as die ander een. Maar die feit van die saak is saam vorm ons die liggaam van Christus. En ons moet ook nie mis dat wanneer ons sê die Here gee deur sy Heilige Gees gee aan ons gawes, dat hy ook ons bekwaam sal maak om te doen wat moet gebeur. So ons val baie keer terug op, en hier moet ons dalk ook gesels oor die verskil tussen gawes en talente. Ek val terug op my talent. Ek het sekere talente, ek kan sekere goeders mooi en goed doen, en nou is daar 'n nood wat ontstaan in die gemeente, maar dit stem nie mooi ooreen met my talente nie, en daarom verkies ek om liever terug te staan en dit nie te doen nie. Maar ons moet onthou dat die Here in sy soewereiniteit en in sy almag kan hy my bekwaam maak om dit ook te doen. En dis hoekom ons sê, doen wat jou hand vind om te doen en die Here sal dan ook die gawes gee aan die wat daardie ding moet doen, wat daardie nood moet aanspreek. Maar so terloops, wat is die verskil tussen 'n gawe en 'n talent? Ek weet nie of julle al so 'n bietjie hieroor gedink het nie. Ja, ek dink ons is almal stil, ons is bang vir die een. Okay, kom ek begin hoe ek het verstaan, want dit is gewoonlik die vraag. Is die talente wat ek het en is die gawes wat ek het, is dit een en dieselfde ding? En ek verstaan het so dat die gawes van die Heilige Gees is precies dat die Heilige Gees is die outeur van daardie gawes. Nie dat die Here nie die outeur is van my talente nie, of dat hy dit nie in my geskep het nie, maar die gawes van die Gees is iets wat spesifiek daar is wat die Gees in my gee om die kerk en die gelowiges op te bou. En talente weer aan die ander kant is ietsie wat die Here ook vir my gee wat ek goed kan doen of so. Maar dit is nie so seer iets wat hierdie so diensbaar in die gemeente is, moet my so diensbaar in die gemeente maak nie. Miskien is ek bietjie vaag as ek dit so verduidelik, want ek weet nie of julle my kan help daar of kan aanhak nie. Ja, ek het ook baie keer is ons gaan sê, gawes en talente is precies dieselfde, dan gaan ons net gaan soek na wat is vir my maklik om te doen. Ja. En dan gaan ek net dien op 'n manier wat vir my maklik is en nie veel vir my kos eintlik nie. Nie van my vraag om regtig selfopoffering lief te hê nie. So ek dink daar kom die groot verskil. Gawes sê dat nie net die fokus op ek fokus op ander nie. Die Here het ook die doel om my daardeur te laat groei in die geloof. En as ek die twee verwar, gawes en talente verwar, dan gaan ek agterkom, o, maar ek het 'n talent op hierdie gebied, maar die kerk gee nie vir my 'n spasie of 'n ruimte om daai talent te gaan uitoefen nie. Of ek pas nie mooi in met hierdie talent en daar is nie vir my plek om dit uit te oefen. En dan denk ek, omdat ek nie my talent kan uitoefen nie, het ek nie 'n gawe nie, of kan ek nie diensbaar wees in die gemeente nie. Dis hoekom ons moet baie, baie mooi onderskei. Talente en gawes, denk ek, daar is 'n verskil. En tog denk ek nie, dit is heeltemal so apart nie, want baie keer gee die Here ook vir my die ek geniet om dit die gawe uit te leef en te doen in die gemeente wat die Here vir my gegee het om te doen. So dit is nie vir my een straf nie. Dit is deel van my natuurlike gawes en talente. Gee die Here dan ook vir my spesifieke plek in die gemeente en ek geniet dit om dit te doen.
en ek kan dit uitoefen. Dit is deel van my aanbidding aan die Here en deel van my diensbaarheid aan medegelowiges. So daar is 'n onderskeid, maar ek dink ons moet hom nie te fyn, ons moet nie te fyn lyn tussen die twee trek nie. Ek dink om hom so 'n bietjie interessant te maak, maar niks, is 'n vraag en ek dink dit gaan ons help om dalk bietjie ding in konteks te plaas. Het die Here vir ongelowiges talente gegee? Ja, as ons praat van talente in terme van... So is daar bijvoorbeeld ongelowiges wat groot dinge in die geskiedenis uitgevind het, wat goeie dinge is, ja. Wat goeie gawes het, wat goeie talente gehad. So, ek dink wat ek daarmee probeer sê is, dit is op 'n manier dieselfde, dit bly werkinge van God, maar God het selfs vir ongelowiges seker talente gegee, wat hy in die geskiedenis van die wêreld gebruik het, ja. Tot voordeel van die mensdom en in 'n besonderse manier tot die kerk. Maar God het slegs vir gelowiges gawes gegee. Dis die onderskeid, ja. Daarmee stem ek so. Ongelowiges het nie gawes nie, hulle talente wat in God se soewereiniteit algemene genade aan hulle gegee word. Maar in God se spesiale genade gee hy vir sy gereddes gawes van die Gees. So beide is werkinge van God, maar daar is 'n onderskeid op 'n manier. Ja, die gawes van die Gees is spesifiek daardie weldade van Christus wat die wedergebore kind van God ontvang. Wat in sy wil, in sy wese ingestort word, weens die wedergeboorte. So daar is 'n onderskeid, maar ek dink die Here in sy soewereiniteit laat hy ook baie keer die twee oorvleel. So dat my natuurlike, die talent wat hy vir my gegee het, stem baie ooreen ook met dit wat ek moet doen in die gemeente, in die gemeenskap van die heiliges. Is daar iets wat julle nog wil aanspreek, of wat julle nog wil noem voor ons die episode afrond? Of dalk wil julle miskien in 'n sin of twee sê waaroor ons gesels? Laaste opmerking van my kant af, ons nou 'n paar keer verwys na, dit is wat die Gees gee, dit is 'n geskenk van God, dit is Christus se rykdom waarin ons deel, dit is oorvloedig wat hy gee. Die troos daarin is natuurlik dat elkeen, elke gelowige gawe ontvang en dat natuurlik daarmee saam die gawes of gawe wat hy vir my gee is meer as genoegsaam vir my om die roeping wat hy vir my het te vervul. Maar niks, 'n laaste stukkie van my kant af, meer ek selfs in ons gesprek gedink het oor hierdie onderwerp en in die algemene dag tot dag en weier, wil het my voorkom dat ons 'n groot leemte in die kerk het oor die lering van die kerk in die algemeen. En noem het dan die groot woord ecclesiology. Is asof gelowiges nie mooi verstaan altyd wat is die kerk van die Here nie, hierdie beeld wat 1 Korintiërs 12 vir ons gee nie, en dan om te verstaan, maar ek het 'n baie noodsaaklike rol te speel. Ek is nie 'n passiewe lidmaat nie, ek is 'n aktiewe lidmaat, ek het 'n gawe en ek het 'n absolute rol om te speel. Ek kan nie gemis word in hierdie hele spel nie, ek is absoluut kern in die hele spel. Ons is een liggaam met baie lede, met gawes, ons werk saam. Daar is nie een wat kleiner en groter as die ander een is nie, en ek kan nie net 'n sonoggend lidmaat wees wat net die banke warm sit nie. Daar bestaan nie in die kerk van die Here eintlik nie so 'n tipe persoon nie. Daar is almal is aktiewe lidmate, is lewende stene met gawes wat saamwerk om die liggaam te bou. Dankie Jaco. Ek sal graag ook vir my die opsomming vir vandag se episode is dat die gawes van die Heilige Gees is 'n direkte gevolg van Christus se oorwinning aan die kruis. As ons dit besef, dan gee dit ons alweer ook opnuut 'n direkte Bybelse perspektief oor die gawes. Dit is alreeds 'n uitsonderlike ding wat gebeur, 'n besonderse ding wanneer die Here wedergeborenes laat deel in die weldade van Christus. En dit beteken dan wanneer ek dien in die kerk, en wanneer ek bou in die kerk en die kerk van Christus bou, die liggaam van Christus opbou, dan is ek besig om die skatte van Christus se triomftog te geniet en ek laat ander mense daarin deel. So aan ons Here Jesus Christus ook alle eer vir die gawes wat hy vir ons gee. En mag ons dan ook weer en vir ons luisteraars ook weer herinner om terug te gaan na die eenvoudige en nie net te fokus op die uitsonderlike nie, maar ook weer te gaan kyk na daardie dinge wat ons eenvoudig noem, maar wat eintlik alreeds 'n wonder van God is. Julle baie dankie. Ons gesels dan weer volgende keer saam. Baie dankie julle. Gesels verder met ons oor hierdie episode op Facebook of Twitter en e-pos enige ander vrae wat jy het na info@scriptura.co.za. Daar word twee weekliks op Vrydag 'n nuwe tema episode van Radio Scriptura gepubliseer. Dit sal ons baie help as jy Radio Scriptura evalueer en 'n resensie skryf op iTunes. Baie dankie dat jy hierdie episode met jou vriende deel. Besoek ons webblad vir meer inligting, scriptura.co.za.